Wat mense van jou verwag is nie jy nie. Wat God van jou verwag is jy. En jy moet kan gaan slaap wetend dat jy is gelukkig met jouself en jou verhouding met God is sterk genoeg dat jy enigiets kan aanpak. En dit is hoekom ek altyd sê, en ek gaan weer terug na "God kept me sane in my most insane periods". Want uit elke keer as ek begin my identiteit in iets anders te soek, He stripped it all down. Want hy het geweet dit is nie wat hy vir my wil hê nie. En ek is nou 30 en ek het nie gedink dit gaan my so lank vat nie en ek weet nie of wat in die toekoms gaan inhou nie, maar ek is net so dankbaar dat ek die laaste dekade deur die goed kon gaan. En al het dit my 3 keer gevat om die vaas te breek, it made me who I am today en ek is so content en ek dink klein Martinique sou wees soos "High five, girl."